Welkom by die Mosaïek Oordenkings. Ons is in Lent besig om met julle te praat oor die tema vas. Wat vas is, hoekom ons moet vas en hoe ons moet vas. En ek wil vandag graag met jou praat oor hoekom ons moet vas. Wat die motief is vir vas. Ek het gister gepraat oor ons definisie vir vas. Ons definisie vir vas is 'n geestelike dissipline waardeur ons onsself onthou van kos en van ander dinge in ons lewens vir 'n sekere tydperk tot 'n sekere mate met 'n geestelike doel. En ek wil vandag praat oor daardie geestelike doel. Wat is die motief waarmee Christene in Lent vas? Vir God is daardie doel verskriklik belangrik. Met ander woorde, wat is die rede? En ek wil weer vir jou uit Matteus 6 vers 16 lees. En wanneer julle vas, moenie lang gesigte trek soos die geveinstes nie, want hulle mismaak hulle gesigte sodat dit deur mense gesien kan word dat hulle vas. Voorwaar, ek sê vir julle, hulle het hulle loon weg. Mense vas vir verskillende redes. Dit kom voor asof mense of sommige mense in Jesus se tyd gevas het met die spesifieke doel dat ander mense hulle kan erken en beïndruk word deur hulle vlak van spiritualiteit of toewyding. Jesus sê, Christene moet glad nie so vas nie. Die doel van Christene se vas is nie die erkenning van ander mense nie. En Jesus maak dit duidelik wanneer ons deur ons vas mense wil beïndruk. Of die erkenning van mense soek, is dit waar die voordeel van vas vir ons gaan eindig. En Jesus maak dit baie duidelik wat die doel is van die Christen wanneer hy vas. Dis belangrik om te verstaan dat ons vas nie gerig is op 'n dieet nie, nie gerig is op 'n geestelike gewoonte nie, maar gerig is op God. En Jesus sê dit so duidelik, sodat julle Vader, vir ons as gelowiges gaan dit nie oor om te kry wat ons wil hê nie. Dit gaan oor 'n verhouding met God. Om by God uit te kom, om 'n spasie in ons lewens vir God te skep. Om nader aan God te kom. Om ons liggame te dissiplineer en om God se teenwoordigheid in ons lewens te ervaar. So dit gaan oor die Vader. Dit gaan oor God. En daarom is vas 'n persoonlike en 'n geheime dissipline wat nie noodwendig in die openbaar beoefen moet word nie, maar in my binnekamer, daar waar ek met God 'n verhouding het. Een van die pragtigste voorbeelde is waarskynlik Dawid, wat regtig verstaan het waaroor vas gaan. Gaan lees 'n bietjie Psalm 42 waar Dawid sê, soos 'n hert smag na waterstrome, smag my siel na God. Na die lewende God, wanneer sal ek ingaan en God se teenwoordigheid ervaar? Daar was iets in Dawid se lewe wat gemaak het dat hy presies verstaan het waaroor vas gaan. Hy het verstaan dit gaan oor God, dit gaan nie oor mense nie, dit gaan oor 'n tydperk in sy lewe waarin hy sy kos een kant toe moet skuif en waar sy behoefte aan God sy begeerte na kos oortref het. Hy sê dit so pragtig in vers 7, wanneer hy sê daar's iets dieps in hom wat uitroep na die dieptes van God. Dit is waaroor vasgaan. Vasgaan nie oor my lewe nie, vasgaan oor my verhouding met die hemelse Vader. Jesus het hierdie ding ook baie goed verstaan. Onthou julle toe Jesus gevas het in sy 40 dae in die woestyn. Die Bybel sê hy het honger geword en die duiwel het hom versoek om van die klippe brode te maak. Maar Jesus het die duiwel geantwoord in Matteus 4 vers 4 deur vir hom te sê, 'n mens sal nie van brood alleen leef nie, maar van elke woord wat uit die mond van God uitgaan. Daar is brood wat ons gees voed. Daar's brood wat iets in ons siele doen, wat natuurlike brood nie vir ons kan doen nie. So vas gaan nie oor ander mense nie en ander mense se opinie oor ons lewens nie. Vas gaan oor 'n diep en 'n innige verhouding met die Vader.
En dit is die ware motief vir vas. Vas gaan oor ek en God alleen. En in hierdie dag wil ek jou uitnooi om God die fokus van jou vas te maak. Om nie net wenig dit vir ander mense te sê dat jy in 'n tyd van vas is nie. Maar om persoonlik en privaat na die Vader toe te gaan. En daar in jou binnekamer 'n nuwe verhouding met God te begin. Waar God die fokus van jou lewe is. En ek wil jou uitdaag om vandag God, die Vader, die fokus van jou vas te maak. Om spasie in jou lewe vir God te skep en om hom te ervaar. So kom ons bid saam. Ek sê nou ja vir die uitnodiging daarvan om God die fokus van jou vas te maak. Here, baie dankie dat ons kan vas, dat ons die geleentheid kan hê om in hierdie tyd van Lent onsself na U toe te draai. Dat dit nie gaan oor ander mense en wat hulle van ons dink nie, maar dat dit gaan oor U wat in die verborgene is en U wat ons lewens raak sien. Sien ons raak terwyl ons in hierdie tyd onsself toewy aan U en vas soos wat U dit begeer. Ons bid dit in die naam van Jesus. Amen. Indien jy graag met iemand wil gesels of 'n gebedsversoek het, is jy welkom om ons te kontak by gebedsversoeke@mosaiek.com. Ek het gekies om te lewe, kies om te sing, ek het gekies om te luister, wat die lewe vir my bring, ek het gestop om te bly en shift, verantwoordelikheid te dra, ek het gekies om te antwoord, kan ek doen? Asseblief toch aan te gaan, dan hoor ek iemand skree. Ach, as Jesus net wil kom, dan wonder ek myself, wil jy rechtig wees by hom. Die lewe is die werkelijkheid, die lewe is die lied. Het hang af na wat jy luister, of het rechtig lewe bied. Hoor die geluk met al die waarheid, maak die lewe vir jou. Wat die lewe vir my bring, ek het gestop om te bly en shift, verantwoordelikheid te dra, ek het gekies om te antwoord, kan ek doen, Suid-Afrika. Verknog ons vas aan die wette van die wêreld, maar die wette van die waarheid, harte opgesluit. Ons weer gesiek en sat om die pretensie bus te rij. Daar is net een antwoord.